Lofprysing is die hartklop van ons lewe. Die oomblik wat hulle God se grootheid aanskou en beleef, kan hulle nie stop nie. Dis worship. To give someone the honor or worth that they deserve. Lofprysing is geanker in 'n God wat sê hy is gister, vandag en in die toekoms dieselfde God. Kom ons buig, kom ons kniel voor die Here, ons Skepper. Dis 'n ons prentjie. Dit is nie 'n individuele prentjie nie. Kom saam, laat ons die Here se naam verheerlik. Lofprysing lig ons vanuit ons situasie en hy sit ons in hemelse plekke in ons gedagtekonteks. Hy haal ons uit die gat uit en ons sien met ander oë en perspektief. Ons kyk met ander oë na ons situasie. God se Gees in elkeen van ons. Almal kom saam en daar gebeur iets.